Okay, as jy met twee wil staan. Ek het nie 'n probleem daarmee nie. Cheers, Daar's hy, cheers, Bessie. cheers. Ek wil jou werklik 'n proe hê op hom. Appel. Cheers, appel. Gat appels in. Daar gaan hy. Kom ons proe hom. Magtig. Lekker man, maar is moe. Is jy reg? Twee reg. Ja, sy. Make-up gaan. Ja, sy. Môre, môre, môre. Wys jou hande. Nee wat, jy's reg vir die saak. Die manne en dames is lekker vroeg uit die vere uit en gereed vir hul vlug na Ouer Tambo. Tot groot teleurstelling moes ons uitvind dat ons bussie sonder rede gekanselleer is. Dis jou budgetdiens. Gelukkig het Rudy en Tini gou vir ons 'n plan gemaak en twee voertuie gehuur en vinnig was ons op ons pad na ons eerste stop, Castle de Wild. Van die grootste wildsveilings is altyd hier aangebied. Ons het ons vergaap aan al hierdie pragtmeubels en kunswerke. Dit sou mos dan nie reg wees as jy op so 'n pragtkroeg afkom en jy nie iets nuttig nie. Hierdie asemrowende plek maak soos 'n oasis voor jou oop. Oral waar jy uitkyk by die lodge, sien jy die pragtigste natuurtonele en jy gaan definitief rus vir die siel hier vind. Ja, ek dink ek wil eers eens begin om vir julle almal baie dankie te sê dat ons hier kan wees. Ek dink dit is 'n groot gestoei gewees. Daar's baie faktore gewees dat dit amper nie gebeur het nie. Maar dit het tot die uitwerking gehad dat ons almal hier kan kom. So Wessie, ek wil net hê jy en Susan moet gou vir ons eerste nader kom asseblief. Ek wil net vir julle sê, Susan, Wessie, dis vir ons 'n massiewe voorreg as Woes. Hammy is in gees hier, soos julle kan sien, hy is gesnor hier agter ons. Wil ek net julle eerstens sê, dit is vir ons 'n voorreg dat julle betrokke is by Woes. Ek gaan nou heel eers Susan vir jou. Hierdie is die snorbaf. As jy snor, dan skoor jy. Hierdie gaan ons saam met Wessie gebruik, want ons is verplig om dit te vernietig die naweek, want dit mag nie as geskenk oorhandig word nie, want dit is nie geskenk nie, dis 'n belewenis. Okay, ons gaan dit saam beleef. So daai is nommer 2. Wessie, vir jou Baie dankie. wil ek net ook baie dankie sê. Soos jou snor en onthou wat jy nou is, daar's jou baf, Dankie baie. daar's jou cappie en jy gaan hom ongelukkig heel naweek moet dra. Is reg. Want die snor is met ons. So. Ja, Jaco. Ek wil eintlik vir jou nog een gee. Want as dit nie vir jou was wat met Woes se inisiatief tevore gekom het en die hele ding begin het destyds as Orderberg Woesie en toe dit verder gevat het hier. So ons kan net almal vir jou sê dankie. Ek dink skole, instansies, ouerhuise. Ek dink daar is genoeg mense wat vir jou kan dankie sê en jou span, jou vrou en almal wat betrokke is. Hemmie kan ongelukkig nie hier wees nie. Maar vir julle kan ons net almal sê dankie. Die skole, alles, regtig vir julle hart, julle goedhartigheid. En baie dankie vir jou en welkom hier. As vir jou pad kossie en ons sal die naweek geniet. Ah, sy. Salut. Salut, cheers, cheers. Ons verklaar dit amptelik oop. Na so 'n lang dag se reis is ou nogals lekker honger en het Susan ons nie bederf met die heerlikste kosse nie. Soos die skoot nou klap, staan my hande bak toe ek vra dat jy moet bly. Hou jou hande vas met jou vingers voor, laat my liefde oor jou lyf kom loop, want ons almal smag maar 'n bietjie hoop, maar vir jou, ja vir jou hou ek my hande vas. Kyk, ek wil maar vir julle manne sê, hierdie manne van Appel Jagtersram, hulle het nou hierdie botteltjie vir ons saamgestuur op hierdie jagtripie, Wessie. En jy is dan nou 'n gesoute ramdrinker. Ja, verseker. En ons gaan nou die seeltjie breek. Hoor net daar. Tot die seel het 'n kosbare klank. Ek hoor die appel uit hom uitkom. Nee, mense. Ja. Sorry, ons gaan hom nie slag nie. Ons gaan hom net oopmaak. Ons gaan hom net oopmaak. Maar hierdie is 'n groot gebeurtenis. Hierdie dingetjie, soos julle sien, ons breek elke seël. Hy is met 25 seels geseël om varsheid te bevestig. Maar daarvan gaan ons net 3 breek. Hy was 4. Hoe klink hy? Hoe ruik hy vir jou? Soos nog. Nou net so voor ek dink ek wil net vir jou 'n vars ysie gooi, Wessie. Onthou, 'n man wat sy ram ken, weet ook dat sy ys eerste geskenk word. Die saak oor die ys is mos maar die kwessie van die ramfilter oor die ysblokkies wat maak dat jy hom makliker in jou keel kan afspoel. So. Kom ons hoor net hoe klink hy. Dis pragtig. Dis pragtig. Is hy reg so vir jou? Ja, hy is mooi. Okay, hy is nog mooi. vir 'n bietjie by. Ek vir julle die Maar kom ons vat okay, sorry julle ouens, ek sien julle is ook hier. Ons gaan definitief vir julle ook gooi. Dis die meeste kere wat ek nou al 'n bottel oopgemaak het wat ek sien ek ekstra mense ewe skielik saam met my kry wat rondom die bottel staan. Maar ons gaan vir julle ook skink. Mens los nooit 'n hyena dors by die gat nie. Anna. Ons gaan hom nou hoor. Ek gaan dit 12 uur sien vanaand. Kom ek sê vir jou, skuimkoppie. Dankie maar. Hulle het vir ons vroeër die week verduidelik van die skuimkoppie. Hierdie is skuimkoppie op sy beste. En okay, as jy met twee wil staan. Ek het nie 'n probleem daarmee nie. Cheers, As hy, Wessie, cheers. ek wil jou werklik 'n proe hê op hom. Appel. Cheers, appel. Gat appels in. Daar gaan hy. Kom ons proe hom. Magtig. Lekker, maar is mooi. Nee, hy is mooi. Ek gaan hier daar laat gaan. Lyk my hier kom 'n appelmusiekie nou deur. Oorspronklike donker ram. Geïsoleerde hand. Na so 'n lang dag van reis en avontuur, glo ek die manne en dames is sommer lekker poegaai en gaan hulle vroeg vanaand inkruip, want môre is dit tyd vir die Bosveld. Deur dik en dun. In die volgende episode sal jy sien hoe die Bosveld die Kaapenaars hanteer en natuurlik sluit Appel ook aan by hulle. So, moet dit nie mis nie. Tamaletjie, tamaletjie, waar jy nou? Ek het vir ons 'n huis gebou. En tammelikkie, tammelikkie, hoor my nou. My maat gesê sy hou van jou. Hy brand 'n bietjie harder as die ander, hoor. Weet nie wat in hom is nie. Hey, goeie goed. Jaco, Die oë traan. Die oë traan. Maar daar is nie traan nie.